SABC News presentation. Goeienaand en welkom by Fokus. Die jaar staan nou vinnig einde se kant toe en is reeds die eerste Sondag van November. My naam is Lenet Francis. 'n bietjie later het ons goeie nuus oor die Nama-taal. Pogings om die wrak van 'n Britse bomwerper in Kenia te vind en die oorskot van 4 Suid-Afrikaners te herwin vir 'n herbegrafnis het gemengde welslae opgelewer. Die soldate het in 1942 tydens die Tweede Wêreldoorlog gesterf toe 'n vlugnavigasieoefening skeefgeloop en die vliegtuig teen Berg Kenia vasgevlieg het. Fokus het die herwinningsoperasie bykans 'n 3/4 eeu later meegemaak. Regisseur Dani Jeffers berig dat die span verskeie uitdagings moes oorkom en daar tog uiteindelik berusting vir familielede van die gestorwe soldate is. Hier is die eerste deel van Fokus se eksklusiewe verslag. Om die tragiese verhaal van die Blenheim 4 te vertel en 'n vermiste vliegtuigwrak te herontdek, moes Fokus honderde kilometers ver na die ewenaar en Afrika se tweede hoogste berg, Berg Kenia, reis. En Fokus, 'n lang reis na die ongelukstoneel hoog teen die hange van Berg Kenia, het in Nairobi, Kenia se hoofstad begin. Vergesel deur die voorsitter van die Ebo Trust, generaal-majoor Gert Opperman, en 'n Amerikaanse vryskut videograaf, Monay Eliastam, was ons eerste bestemming die bekende toeristedorp Nanyuki aan die voet van Berg Kenia. Generaal Opperman beywer hom al geruime tyd vir die oorskotherwinning van vergete Suid-Afrikaanse oorlogslagoffers in die buiteland. Vir Monay Eliastam was die soektog na die Blenheim vliegtuigwrak 'n persoonlike reis na berusting vir haar en haar familie. Sy is 'n familielid van Simon Eliastam, een van die gestorwe Blenheim soldate. Verteenwoordigers van al 4 families het volmag aan die Ebo Trust verleen om namens hulle die herwinningsprojek af te handel. Die proses het baie langer geneem as wat normaalweg die geval was. Hoekom weet ek nie. Maar sedert die Ebo Trust verlede jaar betrokke geraak het ons wel daarin geslaag om al die families in die verskillende kontinente waar hulle is op te spoor. Van Amerika, Engeland, Australië, Nieu-Seeland, Botswana, Suid-Afrika. Die Britse weermag opleidingsbasis op Nanyuki, bekend as Batoek, het 'n bepalende rol gespeel in die Blenheim herwinningsprojek. Honderde soldate word jaarliks hier in strawwe toestande opgelei vir militêre operasies reg oor die wêreld. En die waarde van die Batoek basis se logistieke bystand vir die uitdagende en omvangryke Blenheim-projek was vroeg reeds duidelik. Verskeie verkenningstogte in Berg Kenia se onvoorspelbare bosgebiede sou later bepalend wees in die soektog na die Blenheim-wrak. Yeah, I think it's a really important project. Along with the Ebo Trust, Batook have been involved from the beginning. The Batook soldiers led the first recce when the Blenheim aircraft or the fuselage and aircraft were initially found. And it's a really good cause. It's a really worthy cause for us to be involved in taking some South African airmen back to be given the respect they deserve, having given their all in World War II. Die gevare van die Blenheim-sending in 'n uitgestrekte gebied waar menslike oorlewing 'n uitdaging is, het verskeie noodsaaklike voorsorgmaatreëls geverg. Die span van 12 het onder meer 'n weermagmedikus en gewapende veldwagters ingesluit, terwyl 'n weermaghelikopter gereed gestaan het vir moontlike lugondersteuning en mediese noodgevalle. The terrain itself is a mixture of bamboo, thick vegetation. There's a few clearings up there which we've identified for helipads. There are numerous streams of which there are steep sided banks to, which we will need to cross if we were to get to the crash site. And there's also a lot of animal tracks from buffalo and elephants. We've spent a lot of time gathering information. A lot of people have donated information. We're pulling it all together. We've been up and done one recce already. We've been up and done a helicopter flight already. I'm in constant communication with General Opperman, and to actually go up now with a grid
is a bit of a breakthrough which we weren't expecting, so I'm hoping that we can identify exactly where the crash site is. En met gunstige weerstoestande, 'n welkome ligpunt, het die span sy aanslag op Berg Kenia begin, 'n onherbergsame gebied wat selfs uitdagings aan 4 trekvoertuie stel. Aan die voet van die berg is laaste voorbereidings getref om te verseker dat swaar rugsakke en noodsaaklike toerusting soos kapmesse, vuurwapens en 2-rigting radio's gereed is vir die uitdaging wat voorgelê het. 'n Dramatiese en uitputtende staptog in 'n onherbergsame nasionale park wat uiteindelik 3 dae sou duur en 'n herwinningsoperasie waarvan die laaste hoofstuk so onvoorspelbaar was soos die berg se berigte en plek feitelik ondeurdringbare bamboeswoude. Net hierna vertel Dani Jeffers van al die drama tydens die soektog. Moenie weggaan nie. Bamboeswoude en met welige en hakkerige braambosse om sake te bemoeilik, het swetende spanlede gou hulle Because I like the color. In die tweede deel van regisseur Dani Jeffers se spesiale verslag oor die soektog na 'n vermiste Britse Blenheim bomwerper in Kenia, gooi 'n uitgeputte span so byna tou op, maar dan bring 'n stukkie broodnodige geluk 'n dramatiese ontdekking. 4 Suid-Afrikaners het tydens die Tweede Wêreldoorlog omgekom toe die vliegtuig geval het. Dag 1 van die soektog na die Blenheim wrak teen Berg Kenia was 'n staptog van etlike ure deur digte bosse en knellende bamboeswoude. En met welige en hakkerige braambosse om sake te bemoeilik, het swetende spanlede gou hulle bebloede wonde begin lek. Swaar rugsakke en 'n hoë dagtemperatuur het sy tol begin eis, met vlamskerp kapmesse wat vir stadige vordering moes sorg. Hoe voel jy oor vandag? Dink jy ons gaan sukses behaal? Ek voel baie positief daaroor. Dit is natuurlik 'n baie moeilike situasie hier. Ek dink jy het self sien, party plekke is die sig beperk tot 3-4 meter. Party plekke loop jy letterlik 'n tonnel van riet waar die manne gelukkig vir ons oopkap. Maar ek dink ons rigting is reg. Die afstand is nou van die finale ruitverwysing af is baie positief. Most of the trekking on Mount Kenya is done on the north, on the western side or on the eastern side of the mountain, not so much on the southern side. So, but this is a difficult route, I mean. This is a very difficult route, it's very steep. We've already gained over 1,000 meters already today, so yes, it's a very difficult route. 'n Moe span het uiteindelik kamp opgeslaan vir die nag, wetende dat die volgende dag bepalend gaan wees in die uitgebreide soektog na die Blenheim vliegtuigwrak. This here was the site we searched last time, which was where the pin was on Bongo's map. Obviously since then we've got this grid, which is from the recce report, and that is 800 meters away down there in that direction. Issues we've got, if we split the group up tomorrow morning and something happens, then the shit will hit the fan, and we can't afford to do that. So we need to keep the group together, and we make our way down there at slow time tomorrow morning
Dag 2 is deur 'n pragtsonsopkoms begroet en die span was uitgerus en slaggereed om na die Blenheim-wrak in 'n nabygeleë en vooraf bepaalde kaartgebied te soek. Maar na ure se sweet en soek na wrakstukke en met min daglig oor en kommer oor beperkte kos- en watervoorrade, besluit die span om tou op te gooi. Dit het gebleik asof Berg-Kenia se digte bamboeswoude hardnekkig weier om sy langbewaarde oorlogsgeheim prys te gee. En 'n teleurgestelde span begin die lang staptog met leë hande na wagtende voertuie laer af teen die berg. Straight on. Maar toe gebeur die onverwagte. Slegs meters verder ontdek 'n verbaasde spanlid toevallig 'n stuk metaal langs 'n uitgetrapte dierevoetpad en toe ontvou die feitelik toegegroeide Blenheim vliegtuigwrak se laaste rusplek van etlike dekades soos 'n emosiebelaaide sprokiesverhaal. We discovered it by accident, yeah. That is true. But this is definitely it, because I mean, this is from the Blenheim that we've seen on the Aberdares, and all that's left of it is this wing joint, and then this area here, which is where the undercarriage mounts on. That's the wheel rim there. Manay, how does it feel, dear? I don't know. I don't have words. Wow. This could be it. Yeah, I think this is it. I think it is. Oh my goodness. Ag, is ek ongelooflik. Mens kon amper glo net ons gedink dit is verby. Ja. So begin terugstap as volg van die gebrek al absoluut. Absoluut. Maar jy's bly, né? Baie bly. We were about to come off the mountain and literally stumbled across it from our original grids, about 20 metres within the original grid. So it was, could say, a stroke of luck or somebody's shooting star from last night. But we're here now, we've found it, and we're just now trying to ascertain if we can find the remains underneath where we think they're buried. 'n Begeesterde span het met hernieude ywer begin om die vliegtuigwrak stelselmatig oop te kap en spoedig wrakstukke soos vlerk en stertgedeeltes blootgelê. Dit was gou duidelik dat die Blenheim met sy 4 bemanningslede die berg hang teen 'n hoë snelheid, waarskynlik sowat 500 km/h getref het. Kleiner, vervrommelde wrakstukke is selfs sowat 30 meter van die ongelukstoneel gevind. 2 Browning masjiengewere is ook opgespoor wat as 'n waardevolle fonds vir moontlike bewaring in Suid-Afrika beskou word. So you've got that would be the catch that would open the top cover to allow you to load the rounds. This is obviously all part of the mount system to mount it to the aircraft. So if this was a wing-mounted one, I mean, you'd have to It'll be loaded by the ground crew. Right. And then made ready by the ground crew. Die afwagting was egter groot toe die soektog na die oorskot van die 4 Suid-Afrikaanse soldate begin is. Verskeie gate is onder gedeeltes van die vliegtuigvlerke gegrawe waar dit na bewering in 2003 deur 'n vorige soekgeselskap begrawe is. Die oorskot kon destyds nie van die ongelukstoneel verwyder word nie, aangesien toestemming vir 'n formele herwinningsaksie en herbegrafnis eers van familielede van al die gestorwe soldate verkry moes word. Die toestemming is uiteindelik na 'n maandelange en uitgerekte soekproses deur die Ebo Trust verkry, wat op versoek by die projek betrokke geraak het. Familielede soos Monay Eliastam is in verskeie lande opgespoor. Verskeie diepgate in die klam swart grond onder en rondom wrakstukke het egter geen menslike oorskot opgelewer nie. Daar word nou bespiegel dat die versteekte oorskot moontlik deur wilde diere verwyder is of dat die liggingaanwysings dalk foutief was. Met die finale besef dat die Blenheim ongelukstoneel op Berg-Kenia waarskynlik die finale rusplek vir die gestorwe Suid-Afrikaanse soldate is wrakstukke gebruik om 'n simboliese kruis te bou wat voortaan as stille getuie sal staan ter herinnering van 'n tragiese voorval in 1942 wat 4 jong lewens geëis het. Grond is in plastiek sakkies gesit vir 'n spesiale herbegrafnisdiens vroeg volgende jaar in die Nanyuki oorlogsbegrafplaas.
Met die ongenaakbare bamboeswoude wat steeds slou aan van sy oorlogsgeheime, het die span vroegoggend op die derde dag 'n laaste eerbewys aan die ongelukstoneel betoon. We'll just have a minute's silence in respect to the deceased. Let's reflect on the last 48 hours on what we've done. We've found the site, but what we need to remember is that having not retrieved any remains, this is still a grave, and we should respect that. Not only for ourselves, but also for the families, and also for all those who have sacrificed so much for so many other people in war and in other conditions. I sincerely trust that we will, by doing this, help to bring closure to the families concerned, but also demonstrate that we will never forget. We have a duty as soldiers, but you've demonstrated also as members of the community to remember and to let them know that their sacrifices have not been in vain. Let's just close our eyes, please. Daarna is 'n lang en moeisame terugstaptog van byna 12 ure aangepak en veilig in 'n blou plastiekhouer op die rug van haar werkende spanlid wat soos die res berge moes versit om na uitstaande antwoorde en 'n finale berusting vir familielede op Kenia te gaan soek, was 4 sakkies grond van die Blenheim ongelukstoneel. Ek dink in hierdie stadium is ons 'n eenparige aanbeveling vir die families dat hulle dit moet aanvaar as die laaste rusplek. Daarbo in die berg waar ons dan ook een of ander vorm van 'n gedenksteen sal oprig. Dit lê 'n mens na in die hart en 'n mens wil graag hê dat jou soldate moet weet dat hulle finale rusplek vir ons belangrik is. Dit blyk nou dat dosyne Blenheim bomwerpers wat tydens die Tweede Wêreldoorlog in Kenia gebruik is vir opleidingsvlugte neergestort het met lewensverlies en beserings. Statistieke toon dat 113 van die 155 Blenheims wat in die tydperk gebruik is in ongelukke betrokke was. Verskeie Suid-Afrikaanse lugmaglede en soldate van die destydse Rhodesiese weermag het in van die Blenheim ongelukke omgekom en is in die Nanyuki oorlogsbegrafplaas begrawe. Intussen is nog 'n Blenheim wrak onlangs aan die voet van Berg Kenia gevind waarin 3 Suid-Afrikaners gesterf het. Net hierna val die klem op die Nama-taal. Kom luister gerus saam.
Nama gaan die eerste van die inheemse Khoisan-tale word wat as deel van die kurrikulum by skole in die Noord-Kaap aangebied word. Dit terwyl baie ander tale, baie wat op die randjie van uitwissing staan, ontwikkel gaan word om ook in sekere skole aangebied te word. Die Pan-Suid-Afrikaanse Taalraad en Khoisan gemeenskappe in die Noord-Kaap het op 'n onlangse beraad besluit dat inheemse tale binne die volgende 3 jaar by skole in die Noord-Kaap ingesluit moet word. Ulrich Hendriks en kameraman Tumelo Setlabetsi het die verslag saamgestel. Nou die twee streepies lang mekaar is amper soos die groot mense gesê het, ag die kind maak tande van my skoon. Dan is daar die uitroepteken. Die teken lyk soos 'n uitroepteken. Daar is die harde klank. Dan is daar die sagte klank. Hy kom net soos 'n klein L. Nou daai is die sagte ene. Dan is daar die een wat afkom en daar die so twee streepies dwars. Daai is amper soos water wat op 'n harde oppervlakte drup. So daar is die 4 klanke. Vir dekades was die Xhosa-agtige kliks van die Nama-taal stil in die mond van die mense. En die gedagte dat dit in skole sou weer galm, 'n baie vergesogte droom. Iets wat nou bewaarheid word. Leer my 'n bietjie Nama. Hoe sê mense goeiemôre? Ja, ons begin gewoonlik by die groetvorm altyd. So ons sê vir goeiemôre, klein klas. Klein klas. Klein klas en vir goeie dag of deur die dag sê ons kleintjies. Kleintjies. En van aand dan groet ons weer mekaar klein oes. Klein oes. Klink is ook nie so maklik wanneer jy kyk. Glad nie, die klikklanke maak dit vir die mense bietjie moeilik. Nama is nie 'n vreemdeling vir baie skole in die Noord-Kaap nie. Dit was in verskeie skole as vak aangebied, maar is 'n paar jaar gelede gestop. Die skool op Steenkof is een van die skole in die Namaqualand wat Nama as vak aangebied het. Die onderwyser was van Namibië en 'n hele klomp plaaslike leerders het die vak aangeneem. Maar toe word dit uitfaseer. Nou gaan dit weer sy opwagting maak. Willem de Mara het die taal op riemvasmaak onderrig. Hy sê die lesse wat hulle uit die loodsprojek geleer het, gaan nou gebruik word. In die begin was dit 'n projek en dit het 'n afsnydatum gehad en alles was nog nie heeltemal in plek ten opsigte van materiaalontwikkeling nie. Maar soos in die volgende 3 jaar is ek seker dit kom in as 'n vak binne die skole. Die Taalraad gaan nou met rolspelers insluitende die onderwysdepartement vergader. Baie meen 2017 is dalk te optimisties vir die hertoetrede van Nama tot die kurrikulum. Onderwysers, meestal van Namibië, moet gevind en opgelei word en onderrigmateriaal moet verkry word. Ek is taamlik optimisties ook rondom dit, dat dit binne die volgende 3 jaar kan ingebring word met die nodige curriculum, met die nodige werkplanne, met die nodige, jy weet, alles wat die taal benodig. Op 'n later stadium, as ons klaar begin het met die korttermyn, wat binne 3 jaar is, ons kan nog soos 'n langtermyn seker maak by die hoërskole, by die universiteite, dit is moontlik. Ons is besig met die cross-border relations, verhouding met die ander landes, wat ons kan help, wat klaar alles het, wat klaar standaard ortografies het, wat klaar baie boeke en materiaals in hierdie tale het. Ons het 'n paar skole wat ons graag die tale wil aanbied. So die 5 skole is Nama, District is in Kubus, is Sandrif, is Lekker, wat ons op kans in Steenkof. Maar ons moet ook noem dat ons met die Namibiese regering werk, want baie van mense van die Namibiese regering sal vir ons ook kan baie bystaan. En vir hulle in te bring, ons moet seker ons beleid is in werking. Maar onze fokus van nou, als eerst nog bij 5 skole in Namako. En dan als ons nog ready is met 2018, zal ons kijken hoe ons het verder af kunnen krijgen. Maar hiermee zal het natuurlijk ook gepaard gaan met de opleiding van onderwijzers in Namataal als een vak. Want zoals nou ons het Afrikaans, Engels en de andere talen in die scholen, waar die kinderen natuurlijk als een first language en additional language het. Maar als we dit invoeren, moet ons zeker dat die kinderen van grade A tot grade 12 zal goed daarbij toegerust wees.
Intussen het die Nama woordeboek ook die lig gesien. Die boek waarin die korrekte spelling van woorde in die meeste dialekte vervat is, gaan 'n bydrae lewer tot die behoud, bevordering en ontwikkeling van Nama. Die samestellers van die woordeboek het dit so eenvoudig gemaak sodat kinders dit kan verstaan. En met Nama wat weer binne die volgende 3 jaar in skole as vak aangebied gaan word, is dit van die leermateriaal wat hulle kan gebruik. Omdat ek met die taal groot geword en die taal ook onderwys gekry het, weet ek presies. Maar wat van as die deel wat ek nou vertaal het op die aan 'n biblioteek verskyn, dan kan die mense dit nie uitspreek nie. Maar nou het hulle 'n bron wat hulle naartoe kan gaan om miskien woorde wat hulle nie verstaan nie te gaan naslaan. Want hierdie ene is Nama en Afrikaanse Nama. Woordeboeke sal vir ander tale saamgestel word na mate hulle ontwikkel. Daar word gehoop dat dit vinnig gaan gebeur, sodat die tale ook eersdaags in skole kan weer klink. En Fokus hoop om daar te wees wanneer die gebruikelike dag aanbreek. Soos gebruiklik is ons Sondag aand om 6:00 terug hier op SABC2. Kom laat weet ons wat jy dink. Stuur gerus jou kommentaar, tweet en voorstelle. Skryf net die woord Fokus gevolg deur 'n kort boodskap en SMS dit na 34444. 'n SMS kos R2. Word gerus ook ons lid van ons Fokusblad op Facebook. Soek net by Fokus SABC en volg ons ook op Twitter by Fokus ZA. Ons hoop dis 'n wonderlike week vir jou. Tot volgende Sondag aand om 6:00 net hier op SABC2. Totsiens.